Ok maatjes, hierdie is baie makkelijk. Kleer elke keer net die rechte hoeveelheid in. So daar is die nummer 1, dan kleer ons hierdie eniekie in. Of ons begin links, ons kleer daai eniekie in. Daar is die nummer 3, so ons kleer 1, 2, 3 in. Ons krap het nie in nie, ons kleer dit in. Daar sy, dan is hierdie bladsy klaar. Ach, en hierdie is so makkelijk. Daar staan een nummer 1 en dan skryf ons 1 en kyk daar is een kolletjie en dan is die pylkie soen toe, dan gaan jy so om. 1, kan jy daar 1 mooi skryf. Dan maak jy vir my elke kruid sy eie kleur. Rooie, groene, blauwe, gele en miskien een perse. Ja, hier gaan ons gauw sê wat vir ons lekker proe, hamburger proe lekker. Hoender proe lekker, pizza proe lekker, koek proe lekker. Nee, maar ons het al hierdie gedoen. Nee, ons het geruik, nee. Druiwe proe lekker, paddas gaan nie lekker wees nie. Maar daar is mense wat hou van paddas hoor. Ek sê vir julle, hulle hou van paddaboukies en paddaeiers. Ja, roomys is lekker, watlimoen is lekker, vis is vir party mense lekker, koeldrank is lekker. So al hierdie goed is vir my lekker. Nou moet jy inkleer wat vir jou lekker proe. Hamburger, wie van julle hou van hamburgers? O, jene, dit is vir my een lekker ding. Druiwe is heerlik. Party van julle weet ek hou van julle vrugte. Wat limoen, oeh, die rooi en groen wat limoen is dan altyd so lekker. Nee, para is nie lekker nie. Roomys, een buil kan ons die eten, ons sal ons tanden breek. Ja, natuurlijk in die hamburgers, nee. Nou moet jy hier vir juffrou A klankie soek. Soek nie daar letterkie A in enige tydskrif wat daar by die huis lee, of een boek. Dan knip jy dit uit, dan plak jy vir my hierdie appel vol van die klein letter A van appels. As jy nie een tydskrif het nie, het juffrou vir jou een groen papier in jou kindsakkie gesit, met die oranje plakker op. Nou maak jy die papier vir my vol klein A. Vol van klein A'tjies. En dan plak jy dit. Knip dit dan uit en plak dan op die appel. Dan is dit een groen appel. En dit is ons taakie van vandag. Bye bye julle!